Hou die Here se naam, okay, heilig in my mond, ons sal nou daarna kyk, in my oë, my ore, maar ook in my hart. Ook in my hart. Ook in my hart. Petrus sê in 1 Petrus 3 vers 15, in julle harte moet daar net heilige, nee, nou wat gaan nou aan? Kan iemand net weer vir my terugsit asseblief? Daar agter, ek dink iemand het per ongeluk my knop. Okay, los hom net daar. Dankie. Ek wil probeer weer. Is julle by? Okay, in julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. So daar's 'n aanspraak ook op ons harte. Nou, jou mond is iets wat ek kan mos nou luister wat jy sê, Adrian, wat sê jy? Ek kan dit hoor. En ek, my gesin kan mos nou sien wat ek kyk, waarvoor ek my oë en my ore uitleen. Maar my hart is 'n baie meer privaat ding, né? In Jeremia 12 vers 2 staan daar, hulle neem u naam. Dis die Jeremia wat praat van die volk. Hy sê, hulle neem graag u naam op hulle lippe, maar u is nie in hulle harte nie. En vanoggend wil ek jou gou-gou in die oë kyk. Ek wil jou vra, is die Here se naam in lofliedere en gebede op jou lippe, maar nie in jou hart nie? Dis 'n vraag wat ek myself moet vra. Is dit so? Want sien, ons kan baie maklik dit regkry in ons mond, want ons is in so 'n kultuur. Dis onaanvaarbaar om die Here se naam te misbruik. En in ons ore, ons kan, wat ons by ons ore kom, sê nee, dit is afskuwelik as iemand die Here se naam, is afskuwelik wat Vrydagoggend gebeur het, dat hulle so bespotting maak met die Here. Maar wat van jou hart vanoggend? Waar is jou hart vanoggend? Wat my verder ontstel het, is die kerkbode, ek weet nie wat die ou se naam is nie, skei ook nie om nie, maar hy het geskryf, dit was vir hom baie mooi, wat op die Olimpiese Spele gebeur, want het is so inklusief. En ek het nogal gedink, dis jammer dat predikante die derde gebod op hierdie manier oortree. En ag julle, ek wil nou nie hamer op iets wat Vrydag gebeur het nie, maar hierdie prentjie was ingewees voor Vrydag, net dat julle weet. En maar dit ontstel my hart, want ek hoor baie keer van predikante wat hulle geloof opgee. Dan hoor ek hulle 10, 15, 20 jaar gepreek en nie in Jesus geglo nie. En dit breek my hart. En hoorie, dis nie, ek het wat julle iets nuus vertel nie, dis daar buite. Weet jy, elke predikant wat uitkom getuig daar van, ag, ek glo al lankal nie meer nie. Maar hy het nog 'n gemeente bedien vir 'n tyd. En dit breek my hart. Dit breek my hart. En dis hoekom julle my die vraag moet vra. Hoe lyk jou hart? Hoe lyk jou hart? Is Jesus werklik in jou hart? Is jou hart aan die brand vir die Here? Ek vra jou vanoggend, ek vra myself vanoggend, is jou hart vanoggend aan die brand of het jou hart begin afkoel? Maar weet jy wat, jou hart is iets wat as jy hom nie stook soos 'n lokomotief nie, maar oor tyd koel hy af. En as jy dit nie keer nie, dan verhard hy. Jou mond doen nog reg, jou lippe en jou ore doen nog reg, maar jou hart is dood. En vanoggend wil ek hê jy moet verstaan, die Here maak aanspraak op jou hart. Hy wil jou hart hê. Dis die vraag wat ek aan jou vanoggend moet vra. In Openbaring 3 vers 16 praat die Here met die gemeente in Laodicea. En hy sê, julle is nie koud nie, julle is nie warm, julle het lou geword. En dalk sit jy vanoggend en jy het lou geword, dan roep die Here ook na jou in Openbaring 3 vers 20. Hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom 'n feesmaal hou en hy saam met my. Want dis die Here se hart vir jou. Die Here wil 'n feesmaal met jou. Onthou, die 10 gebooie is nie daar om reëls te maak om jou te hit en te gebied nie. Die 10 gebooie is daar om jou lewe te bewaar sodat jy 'n volle lewe kan hê, maar 'n diep verhouding met die Here. En hy nooi jou vanoggend. Hy nooi jou vanoggend. Matteus 15 vers 8 sê, hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle harte is ver. En daarom moet ek en jy vanoggend die vraag vra vir onsself. Waar is my hart? Waar is jou hart? Is dit nog by die Here? Eer ek die Here? Heilig ek die Here ook in my hart? Of moet ek terugkom op my knieë en die Here pleit vir vergifnis en weer terugkom na hom toe?